oud het Dinsdag in die Vrystaatstadion in Bloemfontein op hul knieë vir reën gebid. Sowat 1100 mense het die geleentheid bygewoon waar mense smeekend gevra het om verligting in die droogtetyd te bring. Liewe Here, daar's diere wat doodgaan van dors en honger. Maak asseblief ons genadig met reën. Daar's boere wat vreeslik swaar kry. He says that God causes the rain to fall on the righteous and the unrighteous. He causes the sun to shine on the righteous and the unrighteous. So dit gaan nie oor ons goedheid vandag nie. En Here, mag ons nie skaam wees voor U nie, Here. Mag U deur hierdie verleentheid van 'n droogte dit omskep in 'n geleentheid waar U verheerlik mag word, Here. Reën word vir later die week in die Vrystaat voorspel.